Hartlike goeiemôre. Ek groet almal vanoggend in Jesus Christus se kosbare naam. Ek prys en loof die Here vir die absolute ere voorreg om vandag met julle te kan gesels, vir die voorreg om in sy naam te spreek en op te tree, geroepe bemagtig te wees om hom te verheerlik. Deur elke woord wat ek spreek, elke tree wat ek gee, waar ek gaan, waar die Here my ook al stuur, om te weet hy word daardeur verheerlik. Ek het vanoggend het ek 'n woord. En ek wil vanoggend vir jou sê, as jy na hierdie boodskap luister, maak spasie vir jouself. Ek wil jou asseblief uitnooi om vir jou spasie te maak, vir jou koppie koffie, 'n koppie tee en sit af die selfoon, luister mooi, baie mooi wat die Here op my hart kom lê. Hierdie is nie 'n leerstelling nie. Hier is iets wat baie ernstig op my hart gedruk is, iets wat ek wil deel vandag. En ek vertrou die Here dat die woorde wat uit my mond uitkom, dat hy 'n wag voor my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek vanoggend net sal spreek met jou, dit wat jy moet hoor, dit wat uit my gees uit my hart uitkom, dat dit die woorde van die Here sal wees, dat hy die woord op my tong sal lê, 'n wag voor my mond sal sit, volgens Psalms 141 vers 3, dat hy my tong sal knoop, dat ek net sal spreek wat van die Heilige Gees afkom. Hierdie woord wat op my hart lê, is iets wat ongelooflik sterk op my hart druk. Die absolute erns daarvan. En jy het nodig om hierna hier te luister. Maak vir jou spasie. Jy kan hierdie ding nie afjaag. Jy kan dit nie, hoe kan ek sê, in 'n geraas, wanneer jy oorhaastig is of wanneer jy besig is met anders. Jy moet luister wat vandag na jou kant toe kom. Ek is nie 'n dominee nie. Ek is nie 'n pastoor nie. Ek is nie geleerd nie, ek is nie 'n leraar, priester, ek is 'n gewone mens, derms en pens, net soos jy. En weet jy wat nie, dit wat die Here vir my kom doen het, van die 11de 2013 wat hy my opgeroep het, dit is vir my absolute ere voorreg om hierdie werk vir hom te doen. En dit wat hy vir my doen, dit wat hy vir my leer, my pad wat ek saam met hom stap, dit is wat ek deel met elkeen van julle. Julle kan dit vat, julle kan dit soos kaf in die wind laat wegwaai. Daar's nie geweer teen jou kop dat jou verplig om na my te luister of dit wat ek sê vandag uit te voer nie. Wat die Here vir my leer, dit wat hy my attent opmaak, die wysheid wat hy my mee seën. Ek wil dit deel. Ek het dit verniet ontvang, ek moet dit verniet kan uitdeel ook. En soos ek altyd sê, eet die vis en spoegie graat uit. Jy sal nooit almal kan gelukkig maak nie. Nie eers Jesus Christus kon dit reg kry nie. Maar ek is hier om vandag te spreek wat die Here op my hart lê. Absolute ernstige boodskap, 'n kritieke boodskap. En dis hoekom dit so belangrik is dat jy luister wat vandag na jou kant toe kom. Ek kyk die laaste paar dae, kyk ek wat rondom ons aangaan, nie net in Suid-Afrika nie, maar ek sien ook met die opbou vir die verkiesing in Amerika, hou 'n mens dop hoe mense daar praat en optree in die absolute bekleierry onder mekaar en sleg sê en vernederende opmerkings en hoe hulle mekaar daar eintlik maar beledig en sleg sê en ja, elkeen probeer kyk waar hy op die ander ene kan trap om bo uit te kom, maar ook outomaties dit wat ek ervaar en sien, dit wat ons tans beleef wat in Israel afspeel, in Jerusalem, in die Midde-Ooste, ons sien hoe dit daar gaan. En weet julle wat, iets wat vir my verskrikkelijk sterk op die hart kom lê, absoluut, ek het nie genoeg woorde, daar is nie 'n woord op my hart of vir jou te vandag. Hoe kan ek sê, die absolute kritieke belangrikheid achter dit wat ek vir julle nou gaan sê, daar is nie 'n woord wat dit kan beskryf, hoe sterk lê dit op my hart vandag nie. Maar daar is 'n probleem, daar is 'n massiewe groot probleem. En ons mense sal moet met 'n krag wakker word. Ek sê dit met baie, baie liefde en respek. Hoor wat die Here vandag op my hart sê. Die skrif wat op my hart gedruk word, luister baie, baie mooi. Na hierdie skrif wat die Here nou vir julle sê, luister baie mooi. Matteus 7 vers 13 en 14. Gaan dan deur die nou poort in. Die poort wat na die verderf lei, luister baie mooi, dis Jesus wat hier praat, die poort wat na die verderf lei, wat na die hel toe lei, is wyd, en die pad daarheen is breed, en die wat daardeur ingaan, is baie, luister baie mooi. Vers 14, maar die poort wat na die lewe lei,
is nou en die pad daarheen is smal en die wat dit kry is min. Luister baie mooi wat ek vandag vir julle wil sê. Ek kyk na die absolute opbou, na die Amerikaanse verkiesing, en ons weet die twee kandidate wat daar staan, van die Republikeine en die Demokrate, het gaan nie vir my noodwendig oor hulle nie. Ek wil hier moet vandag mooi luister wat ek vir julle sê. Dit gaan oor regte van mense, dit gaan oor demokratiese regte, en die een probeer meer korrek wees as die ander een, die ander een wil meer toelaat as wat die ander een wil toelaat, en die een persoon wil meer reg hê oor alles as wat 'n ander persoon het, en die een staan vir dit, en die ander een staan vir dat. Maar hoor nou wat die Here baie sterk vandag op my hart vir julle lê, om vir julle te sê, as jy wil hemel toe gaan, as jy wil deel wees van die nou poort, As jy wil deel wees van die min wat deur daai poort gaan hemel toe, dan gaan dit nie oor jouself nie. Dit gaan nie oor jou eie ek, dit gaan nie oor ander mense nie, dit gaan nog minder oor Satan. Dit gaan oor die Here, dit gaan oor sy perfekte wil en plan vir jou as mens. Dit gaan oor sy wil in jou lewe. Luister hierso wat ek vandag vir julle sê, die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas. Die Bybel leer vir jou, hoe lyk 'n kind wat heilig lewe, hoe lyk 'n kind van God, hoe lyk 'n persoon wat God in die hemel wil hê. In die Bybel sal jy lees wat is reg en verkeerd in God se oë. Jy sal sien wat is vir hom 'n gruwel, jy sal sien wat is vir hom iets afskuweliks. En ek sê vandag vir jou, ons mense loop agter mense aan wat wêreldse mense is, hulle is wêrelds. Ek wil julle uitnooi om na daai kandidate te kyk in Amerika. Dan sê julle vir my, as julle na daai mense kyk, of julle Jesus Christus in daai mense se lewens kan sien, hoe hulle praat, hoe hulle optree, hoe hulle ander mense behandel. My liewe broer en suster, dit is vir my absoluut skokkend dat ons mense so geestelik blind en doof is, dat hulle agter sulke tipe mense aanraak, aan hardloop, wat aborsies goedkeer, wat demokratiese stelsels goedkeer, wat hulle die hemelse God gelykstel met aardse gode, en die een het meer menseregte as die ander ene. Weet jy wat, dit is my liggaam, ek sal besluit wat doen ek met my liggaam, en ek sal maak wat ek wil. Weet jy wat, alles wat sleg is, word goed gepraat, en wat goed is, sleg gepraat. Ons lewe in 'n verskriklike siek geestelike wêreld, en Satan hou partytjie. Weet jy wat, Die Satan hoef niks te doen nie. Hy hoef niks te doen nie. Ons doen alles aan onsself. Die Here stuur niemand hel toe nie. Mense maak self die keuse om hel toe te gaan. Satan hoef absoluut niks te doen nie, want die mense doen dit aan hulle self. Al wat hy doen, hy gooi hout en petrol op die vuur. Enige persoon, 'n kandidaat, wat vir mense sê, weet jy wat, as dit van hom afhang, skiet hy Iran flenters in stukke. Sal Jesus Christus so gepraat het, my liewe broer, sister, ek gee nie om of hy wit, bruin of swart is nie, of hy Afrikaans, Engels, Lesotho, ek gee nie om of hy die rykste mens op aarde is nie, ek gee nie om of hy die beste sportster is, ek gee nie om of hy die beste sangkunstenaar, ek het nie 'n saak met hom nie, hy is 'n mens, darms en pens, net soos ek en jy. Maar ons kan nie die type mense veraf God nie. Ons mense is so geestelik blind en doof, as daai ou sê spring in die vuur, dan spring ons almal in die vuur. Maar ons almal is Sondag Christene. Sondag sit ons in die kerk en eet koek, susters, en drink koffie. Maar ons kyk nie deur God se oë na hierdie situasie nie, en ons hart klop. Dit vir my absoluut skokkend, hoe ons so skape agter wêreldse mense aan hardloop. Dit vir my absoluut skokkend. Kom, ek vertel jou iets. Jy kan met jou liggaam maak net wat jy wil. Jy kan lewe net wat jy wil. Vir ons werk is om te praat of mense luister of nie. As jy wil homoseksualiteit beoefen, dan doen jy dit. Gaan gooi kole, gaan geniet jouself. As jy buite eg, buite huwelik wil rondhoer en rondslaap en bly en op jou eie koninkryk bou, is jy meer as welkom, maar jy doen dit op eie risiko. Ek sê vandag vir jou, wil jy vandag hemel toe gaan, jy wat vandag na my luister?
As jy vandag na my luister en jy sê, ek wil baie graag hemel toe gaan, ek wil deel wees van die nou poort, ek wil deel wees van die mense wat hande vat, wat daar deur gaan, wil ek vandag vir jou sê, jou Bybel is jou fondament, riglyning, kompas, jy kan nie links of rechts daarvan afwyk nie, dis die pad van waarheid, as God sê, dis een sonde, dit is sonde, as God sê, dis een gruwel in sy oë, dit is een gruwel in sy oë, ons gaan dit nie, my liewe broer, sister, ons kan nie deel wees van die probleem nie, ons moet deel wees van die wat opbou, die wat mense nade trek aan die koninkryk van God, ek kan vandag vir jou sê, jy sal God nooit in jou hele leven met sonde behaag nie, en dit wat ek wil sê, jy weet wat, in Amerika, dit is absoluut skokkend hoe siek daai land is, geestelik siek, dit is vir my skokkend hoe mense hulle eie wil, alles gaan dit oor menseregte, me, myself en I, menseregte, demokrasie, en o, vader moet nou net op sy vingers trap, dat die hele wêreld op jou, jy is welkom om dit te doen, jy kan in sonde lewe, jy kan steel, jy kan rondtoer, jy kan verkrag, jy kan doen net wat jy wil, maar daar is 'n prys wat jy daarvoor gaan betaal, die seun van die mens, die Messias, die Christus, die seun van God, die Immanuel God by ons, het die woorde gespreek wat ek nou vir jou gelees het, die pad na die hel is groot en breed, baie mense gaan daar in, maar die poort na die hemel toe is dun en smal, min mense gaan daar, en ek sê vandag vir jou, dis die wêreld waarin ons lewe, waar die rivier vloei en allemaal hardloop se skape achter mekaar aan, en allemaal verafgod die mens, en allemaal kyk deur vreeslike oë na die wêreld, en elkeen het sy eie reg, sy eie mens wees, sy eie manier hoe hy na die Bybel kyk, sy eie manier onder wie hy submit en buig, en dit gaan oor die mens wat regte is, kom ek sê jou vandag, luister mooi wat ek vandag vir jou sê, 2 Korintiërs 6:7 sê die Here, jou wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen, die wil van God, nie die wil van jou eie ek, of die wil van ander mens, of die wil van Satanie, maar die wil van God, die Here sê in sy woord, as jy jouself nie kan verloon, jou eie ek, me, myself en I, as jy jouself nie kan verloon, nie kan jy Jesus Christus nie volg nie, end of story, klaar, daar sal een geween en een geknerf van tanden wees, dit wat die Here gesê, dit wat Jesus geprofeteer het, daar kom een tyd, Openbaring 3, vers 15, 16, die wat lauw is, wat dink hulle kan wysbeen in die wêreld en in die hemel lewe, uitgespoeg sal word deur ons God, julle, mense verstaan nie waarmee hulle dobbel nie, ek sê vandag vir julle, die wil van God, lees Galasiërs 5, vers 13 tot 26, lees om, daar staan die gees, moet die vlees oorheers, nie die vlees die gees nie, jy sien, Jesus het gesê, waak en bid, wat jou gees is sterk, maar jou vlees is swak, jou vlees is van hierdie wêreld, hy gaan dood, hy word weer stof, hy sterf, en dit waar oor het gaan, jou vlees is van hierdie wêreld, hy begeert is, die vlees het begeert is, wat hy wil bevredig, en jy kan nie, jy moet, as jy wil hemel toe gaan, moet jy die Bybel kan gehoorsaam, Johannes die Doper het sê, Johannes 3:30, jy moet minder word, God moet meer word deur jou, jy kan nie mense red vir die koninkryk van God, as jy in sondes bly lewe nie, jy kan geen mens vir die koninkryk van God red, as jy self een deel is van die probleem in hierdie land, in hierdie wêreld nie, daar is menseregte, ja, daar is demokrasie, een absolute goddelose, antichristiese, goddelose, onreine, onheilige, wettelose, gemors van een regering, van een stelsel, dit is een demokratiese stelsel wat vervallen is, ek sê vandag vir julle, hulle is bezig om die mens aan sy neus in die helling te trek met hierdie stelsels, ander persoon stuur nou daar vir my boodskap, bid asseblief vir die slaggate in Pretoria, bid vir die mense wat in beheer staan, vir die geeste wat in hulle is, vir die potholes, ek sê my vrou, meneer, met alle respek, Suid-Afrika het so rukkie terug gaan stem, Suid-Afrika kry waarvoor hulle gestem het,
so maklik soos dit. Ons stem vir politieke partye, vir politieke stelsels, waar hulle die hemelse God gelykstel met aardse gode, wat hulle abortie goedkeure goed praat, wat hulle anderhande gelowe goedkeure goed praat en kom gelykstel. Gaan lees Eksodus 20 vers 2 tot 6, jy sal vir God in jou hele lewe nooit ooit so dien nie. God is 'n jaloerse God, hy eis onverdeelde trou aan hom. Maar ons wil nou moan en skree en huil oor die Bella wet en oor die gesondheidsorgstelsel en ons wil oor alles moan en groan. Ons het 'n geleentheid en 'n kans gehad op verkiesingsdag en ons mense hardloop agter mense aan, demokratiese stelsels, omdat hulle die taal praat wat vir jou gemaklik is, demokraties, almal het menseregte. Ons mense stem, ons kykie geestelik deur God se oë en ons stel hierdie mense, ons stem hulle in hierdie gemors in. Dis hoekom hulle ons leeg steel en net worry oor hulself, hulle eie sakke en verder het nie 'n saak nie. Kyk hoe gaan dit in Tshwane se munisipaliteit, hulle beklei soos 'n klomp kindertjies in 'n sandpit onder mekaar. En terwyl hulle daar soos 'n klomp kinders in 'n sandpit beklei, val die hele land, val die hele provinsie, val die hele Tshwane of Pretoria, wat jy ook al wil noem, uit mekaar uit. Ons mense sal moet wakker word. Ek kan nie vir jou besluite maak, as jy wil rondhoer, geniet jouself. As jy wil dronk, suip en dwelms en abortie, dan doen jy dit, gaan geniet jouself. My werk is om te praat, of mense luister of nie. Dit waarvoor God my aangestel het. En ek sê vandag vir jou, lees daai woord. Luister weer eens, ek gaan hom weer lees. Die Here druk dit sterk op my hart om weer vir julle dit te lees. Matteus 7 vers 13 en 14. Gaan deur die nou poort in. Die poort wat na die verderf lei is wyd en die pad daarheen is breed en die wat daar ingaan is baie. Jesus het dit al gesien kom, want mense sal sê, nee man, ons gooi die Bybel in die asblik, of ons sit hom daar in die kas, dat hy stof opgaar, ons steer ons nie aan God nie, ons worry nie oor God, ons is sondag Christene, wat daar sit, happy clappy, vir die Here vir 'n uur dien, koeksister en koffie, en dan gaat ons hemel toe. Ek sê vandag vir julle, ons speel kerk, ons is besig om ons tyd te mors, ons is besig om God ewe halfhartig, met die mond te dien, en nie met die hart nie. Luister mooi, vers 14, maar die poort wat na die lewe lei is nou en die pad daarheen is smal en die wat dit kry is min. Ek sê vandag vir julle, dis hoekom ek praat. Dis nie 'n maklike pad nie. Dis 'n swaar kruis wat jy dra as jy deel is van die wat na God luister, wat vir hom respek het, wat submit onder hom, wat kniebuig onder sy gesag, autoriteit, sy Bybel. Dis nie 'n maklike pad nie, dis 'n eensame pad, maar dis nie 'n lekker pad nie. Verstaan jy wat jy hoor nie rond te sit dag en nag en jols en kuiers en party en dronk lê en dis dwelms en vrouens en rond toe. Dis 'n moeilike pad. Jy word gehaat vir daai pad, want die woord sê die wêreld sal jou haat want jy nie meer deel van hy wêreld nie. Jy is nie meer deel daarvan nie. Jy is deel van God se koninkryk en as jy sê God se gees lewe in jou, you must walk the talk. You can't compromise. Jy kan nie swaai en draai in die woord van God nie. Jy moet die pad kan stap van iemand wat die Heilige Gees in en om hom het. Jesus is jou rolmodel. Jy moet die spore kan trap. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus dit sou gedoen het. My liewe broer, suster, almal wat vanoggend na my luister, luister vir my, luister mooi. Drink jou koppie koffie, raak rustig. Kyk vandag na Israel. Kyk na die leierskap van Israel, die kabinet en regering van Israel, die besluite wat hulle maak. So waar wat al God in die hemel is, die Here, ek is onpartydig, want dit is wat die Bybel my leer, Jakobus 2:9, ons moet onpartydig, ons moet nie partydig wees, ons moet onpartydig wees. Ek kies nie Israel se kant, ek kies ook geen ander mense, want hulle is hulle eie grootste vyand. Die mense het sy eie grootste vyand geword, die mense het sy eie God geword. Kyk na hulle deur God se oë. Kyk na hulle, as jy jou hand opsteek en jy sê jy's 'n Christen. Sê volgens vir my, of jy die vrug van die Heilige Gees in daai mense se besluit te sien, hoe hulle optree, hoe hulle praat, hoe hulle ander mense behandel. Sê vir my, jy kan die vrug van die Heilige Gees in daai mense sien. Kyk weer na hulle, kyk na die bestuur, die leierskap, die kabinet en regering van Israel. Gaan kyk of jy die karaktereienskappe van Jesus Christus in hulle optredes kan sien, hulle uitsprake, hoe hulle praat, dit wat hulle doen. Dis absoluut skokkend
hoe ver ons mense in die wêreld in lewe en ons blindelings agter hierdie mense aanhardloop en hulle ondersteun terwyl hulle hoeveel tientalle mense vermoor en doodskiet, onskuldige mense. Ek dink ons trek al by Gaza amper by 43,000 mense, nie almal onskuldig nie, maar baie vrouens en kinders wat hulle lewens verloor. Daar is nie 'n wenner in oorlog nie. En ek sê dit nog die hele tyd. Op die 7 Oktober, is amper 'n jaar terug, voor hulle kwaad vir geld en reg in eie hande geneem het, moes hulle stil geraak het en gekyk het na hulle omstandighede. Hulle weet wie hulle aanval. Maar weet jy wat, dit is die probleem. Hulle moes gaan vra hoekom God dit toelaat. Dis wat hulle moes gevra, maar hulle kan dit nie doen nie, omdat baie van hulle nie Christene is, baie van hulle nie die stem van die Heilige Gees kan hoor nie, omdat hulle nie glo in Jesus Christus, wat die Messias, die Christus, die Seun van God, Immanuel God by ons is nie. Hulle is so mislei en verlei. Ek sê vandag vir julle, gaan lees Sagaria 9 vers 9 en 10. Jesus het die pijl en boog kom breek. Hy het die vrede af kon kondig, van die Eufraat af tot in die uithoeke van die wêreld. En toch maak ons vandag mekaar dood. Ons maak God se skepingswerke dood. Ons mense mis Jesus Christus en sy opoffering aan die kruis totaal en al. En dit vir my, ek kan hierdie erns, hierdie absolute passie en vuur in my hart met julle deel. Daar's nie woorde volgend nie. Wat ek, dit vir my skokkend hoe geestelik blind en doof ons mense is en hoe ons agter hierdie tipe mense aanhardloop en kante kies. Nee, dit is Israel. Nee, dis God se verbondsvolk. Kom ek vertel jou iets. Hulle dink hulle doen die wêreld te guns om mense dood te maak en te vermoor, maar hoe meer hulle dit doen, hoe meer geestelike regte gee hulle vir Satan. Dis wat gebeur as jy geestelik deur God se oë kyk. Ek sê vandag vir julle, dit wat daar aangaan het absoluut niks met God of met sy koninkryk uit te waai. Weet jy wat? Hulle het hulle eie grootste vyand geword. Hulle self dink hulle is God. En ek sê vandag vir jou, so waar as wat al God in die hemel is, die Here het nooit hiervoor opdrag en toestemming gegee nie. Hulle moes eerder gaan vra hoekom God dit toegelaat het. Dis wat hulle moes gevra het. Nou ek sê vandag vir jou, gaan kyk, daar is nie 'n wenner in oorlog nie. Ek dink ons mense weet, ons verstaan dit, ons weet dit, daar is nie 'n wenner in oorlog nie. Net 'n klomp hartseer en bitterheid en wraak en soveel meer vrae as antwoorde. Ek sê vandag vir julle, die wêreld sal aangaan. Hoe kan ek sê, die wet van God sal sy krag verloor en die liefde en baie sal verkoel. Ons sien dit, hoe nader ons kom aan Jesus Christus, sy terugkoms, sy wederkoms, gaan hierdie wêreld verval en die mense gaan afvallig word en lewe of God of sy Bybel nie bestaan, die wetteloos, onheilig, goddeloos. En weet wat, jy het vandag 'n keuse. Gaan jy deel wees van die wat daai stroom swem? Gaan jy agter hulle so skape aan hardloop hel toe, na die breë pad toe, na die breë poort toe? Of gaan jy vandag stil staan en begin self ondersoek doen, tekenbord toe gaan en begin teen hierdie vervalle anti-christiese sisteme opstaan, begin die regte keuses en besluite maak? Want daar waar jy vir verkeerde politieke partye stem en al hierdie klomp leiers ondersteun wat hulle self opgeroep het, wat nie deur God geroep is nie, is ons deel van die probleem. Want môre blaas jy jou asem uit, dan sit jou kinders met hierdie gemors. En ek sê vandag vir julle, dis tyd om wakker te word. Ek kan nie met 'n hamer teen jou kop slaan of jou met klippe in 'n rigting instoot of indryf of ingooi nie. Maar kan jou vermaan en jou waarsku. Ek kan jou vandag die woord gee wat die Here baie sterk op my hart kom lê. En jy het 'n keuse. Watter poort gaan jou poort? Want jy kan nie halfpad in die hemel, halfpad in die wêreld lewe nie. Dan as jy lou, dan gaan God jou in elk geval uit sy mond uitspoel. By God is jy warm of jy is koud. Ek wil vandag vir jou sê, die woord menseregte en demokrasie is alles deel van die anti-Christus. Hoor wat ek vandag vir sê, want die mens is God. Die mens is in beheer van sy eie keuses, dade en besluite. Die absolute oppergesag van die woord van die Bybel wat ons leiding gee, word onder die mat ingevee. Dit word in kaste ingegooi, daar gaar hulle stof op. En ek sê vandag vir jou, so waar wat al God in die hemel is, ons mense weet nie waarmee ons besig is om te dobbel. Dat ek vir jou sê, as jy jou hoë uitvryf,
dan sit ons 'n massiewe, nog groter gemors as wat ons dink. Jy kan na hierdie land kyk deur God se oë. Dit is soos 'n wolk, 'n vervloeking, 'n wolk van duisternis wat oor hierdie land hang. Jy sien hierdie grys, pikswart slang deur Suid-Afrika seil en ons mense is te geestelik blind en doof om dit raak te sien. En net so wag die surprises vir Amerika ook. Laat ek vandag vir jouself, vir Israel ook. Ons is ons eie grootste vyand. Ons kan vir Jesus Christus met al sy opofferings, met sy nagedagtes, alles wat hy opgewil, uit die Bybel uitskeer, want hy teen sê, in ons besluite nie, nie wanneer ons gaan stem nie, nie wanneer ons in die aande sak op ons knie van vra, Here, maak ons maak jou deel van ons besluite, ons hardloop 'n rigting, en weet jy wat, ons kinders betaal die prys daarvoor, kyk hoe gaan dit in Amerika, dit gaan alles oor menseregte, almal het menseregte, jy vind daar te verkrachter ook 'n mensereg, en 'n pedofiele mensereg, daar is hulle bezig, 'n man word tussen 'n vrou en 'n vrou, kyk hoe gaan dit met die atletiek daai tyd, met die Olympiese spele, jy weet later nie eers meer teen wie jy hardloop, en teen wie jy hoogspring, en teen wie jy karate, en boks, en allerhande goed nie, weet jy wat, ons mense, ons kan nie van goed sleg praat en sleg goed nie, en ons kan ook nie in die middel rondhang nie, want dit bring skade, en dit is tyd dat ons Christen moet opstaan, ek kan nie vir julle sê, die absolute erns in my hart, oor hierdie saak nie, pas op vir hy woord menseregte, jy het een reg, jy het een sê, en dit is nacht sê, en dit moet jy sag sê, as jy wil hemel toe gaan, as jy vandag vir my sê, Koert, ek wil baie graag hemel toe gaan, sit ek die Bybel voor jou, onthou Satan, en die derde van die engele, is uit die hemel uitgewerp, hoekom, omdat hulle hoogmoedig geraak het, vertaai hoogmoedig gerebeleer, hulle wou nie onder Godse gesag nie buig, en Vader het hulle uit die hemel uitgewerp, soos die bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval, en hulle is hier tussen ons, en hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye, om ons saam met hulle in die verderf in die hel te trek, vandag vat ons God die Bybel en hy sit dit in jou hand, as jy jouself een Christen noem, as jy atheïs is, as jy in ander gelowe vastgevang, as jy een satanis is, dan weet jy 100% op wat die stoel jy sit, geniet jouself, geniet jou menseregte, geniet jou demokrasie, ek praat hier van Christene, opregte Christene, wat die hoëbome is, hulle wat die meeste wind vang, God geef vandag vir jou Bybel in jou hand, en hy sê, gaan jy onder my gesag knie buig, ja of nee, besluit jy hoe jy die Here wil dien, as jy wil dobbel, en van Godse genade, van Jesus' kruis toe te bespot en maak, dan doen jy dit, God hoor my, dan doen jy dit, maar moet nie morgen huil, en van God sê, nee Here, ek het nie geweeg, en die Here sê, nee, soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, jy wil nie geluister het nie, dis hoekom daar mense soos om Angus Baggin is, dis hoekom daar mense soos Koert Jordaan is, dis hoekom daar soveel ander pastore en apostels en evangeliste en leraars is, want die dag wanneer jy voor God sit en 'n leenaar van hom en sy woord of van ons wil maak, en die Here sê nee, elke dag is daar getuies van die hemel en die hel wat neerskryf wat jy aangevang het in jou lewe. So as jy nie hierdie vermanings, hierdie waarskuwing word ernstig vat, die vat hierdie boodskap, delete hom en vergeet van my. Laat dit soos kaf in die wind wegwaai. Maar moet nooit vir God sê, ek het nie geweet nie. Kyk hoe siek is hierdie wêreld. Kyk hoe siek is Amerika. Kyk hoe siek is Israel. Maar ons mense worry net oor jol party, kuier en braai vleis. En wie kan die meeste geld hê? Wie kan die mooiste huis? Wie kan die beste karre ry? Is dit me, myself en I? En weet wat, dit is smokey in die kerk. Is jol, kuiers en party. Ons maak geld. Weet jy wat, ons maak 'n absolute bespotting van ons God en van ons geloof. So wat van God in die hemel, die Here hoor my vandag. Kom ek vertel julle iets. Ek het 'n keuse. Ek het vanoggend 'n keuse gehad toe ek hierdie boodskap moet maak, ja of nee. En weet jy wat, ek doen dit tot lof en eer van my Vader. Ek moet praat of mense luister of nie. Dis my werk. Of jy daarvan hou of nie daarvan hou nie. Gaan lewe jou menseregte. Gaan ondersteun hierdie demokratiese stelsels. Dis hoekom Suid-Afrika kry waarvoor hulle gestem het. 'N absolute gemors. Dis wat dit is. Dis hoekom ANC en DA en die hele klomp nie met mekaar kan saamsit nie. Want die ene wil groter God speel as die ander ene. Hoor het ek vandag vir jou sê, as jy God se stem kan hoor, in jou gees en jou hart, dan gaan vra jy nou vir God,
Die mense wat in bestuur van hierdie land is, mense wat agter mense aanhardloop van hierdie, mense wat hierdie tipe politieke party ondersteun, gaan vra vir God of hy daai mense gestuur het, ja of nee. Maar weet jy wat? Dis game set and match. Suid-Afrika kry waarvoor hy gevra het. Klaar, ons stem vir hierdie demokratiese partye wat die hemelse God met aardse God, en ons keer allerhande abortus goed en al hierdie homoseksuele, al hierdie goed keer ons goed. Weet jy wat, wat gaan dit oor me, myself en I, terwyl alles met jou goed gaan, het jy nie 'n saak nie. Maar weet jy wat, kinders is die roem van God se koninkryk, en dis hulle wat op die erfdag die prys betaal. Daar waar jy gaan slaap as jy jou laaste asem uitblaas, is dit jou kinders wat sit met hierdie gemors. Kom ek vertel jou iets, ons het ons eie grootste vyand geword. Hoor dat ek vandag vir jou sê, kyk na die leierskap in Israel, en as jy klaar is daar, kyk sommer na die leierskap in Suid-Afrika, deur God se oë, en as jy klaar is, kyk sommer na die leierskap van al twee kandidate, by daai Amerikaans, wêreldse mense, mense wat die wêreld geniet, mense wat wêrelds praat, wat die wêreld geniet, weet jy wat, God is nie deel van hulle besluite nie. Jy kan hoor hoe hulle praat, hoe hulle optree, hoe hulle ander mense behandel. Dis absoluut skok. Weet jy wat, eintlik is dit lagwekkend om na so iets te kyk. Maar ons mense is 'n klomp slagskape. Ja, baas, nee baas, op pad hel toe. Ek was my hande in onskuld. Ons het baie gepraat, baie vermaning gewaarsku. Maar dit gaan by die een oor in en by die ander oor uit. Maar mense wat kerke het, mense wat 'n gesag autoriteit het in synode wat 'n verskil kan maak. Weet jy wat, hulle sal eerder smoutjie kaartjies verkoop en allerhande mensgemaakte afgode toelaat om hulle self te verryk en te vereer binne God se huis. 'N absolute grap en 'n jol en 'n speelplek, 'n absolute disco, 'n staatsteater van God se huis te maak. Kom ek vertel jou iets. Mense sal skrik, hoe kom mense by my aan? Dat hulle nog nooit sonde blydes gedoen en nog nooit bevryding ontvang nie. Hulle weet nie eer wat sonde is, want niemand leer dit vir hulle nie. Dit is absoluut skokkend hoe ons die Here aanbid en dien. Hoor wat ek vandag vir julle sê. Maar weet jy wat? Ons sal die prys, julle sal sien. Julle sal sien, dis net God en God alleen wat ons in hierdie land en hierdie wêreld kan red. Hoor wat ek vandag vir jou sê, ons eie grootste vyande, en ons kyk alles deur vleeslike oë, en ons hardloop agter mensgemaakte afgode aan. As hy sê spring die vuur, is die hele wêreld agter hom aan. Wat 'n absolute arrogansie moet jy in jou lewe hê om 'n skepperswerk van God dood te maak, of hy wit brein of swart is. Wie is jou ware vyand? Efesiërs 6:12, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Jou ware vyand is in gees en nie in vlees nie. Satan ken geen kleuring en geer nie. Hy kan deur enige persoon wit brein en swart kan hy aanval, want jy het 'n siel, gees en 'n vlees, net soos ek het. Net soos enige ander mens wit brein en swart het hier buite het. Maar ons beklei mekaar. Ons kyk alles in vlees. Nee, ek is 'n wit ou, weet jy, ek is vir my eie volk, my eie ras, my eie Afrikaanse taal. Ek is nie vir hierdie swart gemors nie. Meneer, God het daai swart gemors geskape. Jy beklei heeltemal die verkeerde vyand. Jou vyand is wit, bruin of swart. Waar die ware vyand is, jy opregte Christen kind van God is, is jou ware vyand in gees, nie in vlees nie. Dis Satan en sy bose koninkryk. En hy roer die pot van geweld, haat en misdaad in ons land. En hierdie hele wêreld roer hy dit. En ons is te geestelik blind en doof, geestelik dood om dit raak te sien. Dis absoluut skokke. Weet jy wat, ons kan die kerke toesluit met slotte. Ons is besig om ons tyd te mors. Ons mense het ons eie grootste vyand geword. Ek wil sê, hier's min Christene wat opreg is. Hoë bome wat die meeste wind hier buite vang. Dis skokkend hoe geestelik blind en doof en hoe ons mense mekaar beklei. Ons sien nie die ware vyand vir wie en wat hy is nie. So ek wil vandag vir jou sê, hou vas aan jou menseregte, hou vas aan jou demokrasie. Maar moet nooit vir God sê, jy het nie geweet nie. Ons is deel van die probleem. Ons trek mense nie nader na die Here, ons verdryf hulle, ons verstoot hulle. Ons breek af, ons bou nie. Ons mense verstaan nie waarmee ons dobbel nie. En dis hoekom Jesus gesê, die pad na die hemel toe, die poort is dun en smal en min mense gaan daarin. Maar die poort na die verderf in die hel is groot en breed. Baie gaan daarin. So gaan aan met jou korrupte,
manier van besigheid doen, steel geld, betaal nie jou belastings nie, hoer rond, pleeg egbreek, doen aborsie, gaan afgodstempels toe, gaan valse gelowe, gaan sangomas, waarseers toe, gebruik dwelms, drink jouself dronk, verkrag 'n vrou, molesteer 'n kind, ontvoer 'n kind. Weet jy wat? Ons is ons eie grootste vyand. En as dit nie genoeg is, die stem ons nog vir regerings en partye, mense wat net daar is om hulle self te verryk. Hulle het nie 'n saak met jou nie. Hoor wat ek vandag vir jou sê, dit gaan net oor geld. Dit gaan oor 'n beroep, 'n toekoms en 'n werk, pensioene, medies vir hulle. Ons het die verkeerde mense, wolwe en skaapklere in bestuur van ons land, van die hoogste posisie tot die laaste posisie. Hoekom? Omdat ons sit en slaap, koffie en koek susters eet. Ons kyk nie deur God se oë na hierdie situasie en soos dit ons slag in Suid-Afrika, so gaan dit Amerika ook slag. So slag dit vir Israel ook. Dis 'n absolute gemors. Hoor wat ek vandag vir sê, is net God en God alleen wat water op die vuur kan gooi by Israel. Hoor wat ek vandag vir jou sê, daai leierskap is hulle eie grootste vyand. Hulle is niks beter af as wat hulle was die 7de Oktober laas jaar nie, glad nie. Hulle is niks, om die waar sê, is hulle eintlik nog slegter, want daar's meer mense wat verbitterd is en hulle haat en hulle vervloek. En hoe meer hulle alles letter skiet en probeer me myself en I God speel, hulle self op 'n troonstoel plaas en vir almal kan bewys hoe kan hulle alles letter skiet en die mag en die gesag en die ondersteuning wat hulle het. Kom hulle te agter en hulle gee net vir Satan meer regte en meer regte en meer regte. Want daar's nie 'n skrif in die woord wat vir jou toelaat om God se skepingswerke te gaan doodskiet nie. Die woord sê wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Hulle het Jesus Christus totaal en al gemis. Sy grootheid, sy majesteit, sy mag, alles geestelik, die krag wat agter sy naam kom. En dis hoekom Johannes 3:18 sê wie nie glo nie is klaar veroordeel. So maklik soos dit, Johannes 3:18. Wie nie glo in die seun van die mens, wie nie glo in die enigste seun is klaar veroordeel. Ek sê vandag vir jou, as jy wil hemel toe gaan, weet jy na hierdie boodskap wat om te doen. Gaan haal jou Bybel uit, gaan kyk, doen selfondersoek, gaan tekenboek, gaan kyk of jou lewe reg is, volgens die riglyne bepalings van God se woord. Luister wat ek vandag vir jou sê. Ons lewe in tye wat jou lewe binne sekondes verander kan word. Jy kan in 'n kar klim, jy kan dood vir ongeluk, jy kan 'n harteval, 'n beroerte kry, jy kan vermoor en doodgeskiet word hier buite. Jou lewe kan binne sekondes kan die lyn in jou lewe getrek. Jy gaan nie jou lewe na die dood regmaak nie. Die Here hoor wat ek vandag vir jou sê. Moenie môre onskuldige Hansie voor die Here probeer speel want die Here gaan weet jy was vermaan en gewaarsku. Ek sê vandag vir jou, dit gaan nie, jy sien my nie op TV nie. Ek het nie elke dag konferensies en kampe en seminare en kerk en 'n klomp mense wat my op my skouer tik en sê mooi so ou seun nie. Ek kan vandag vir jou sê, na Jesaja, Jeremia, Esegiel, jy kan al daai profete kyk, hulle het ook gepraat, en die mense dink hulle is van hulle kop af, hulle weet nie waarvan hulle praat nie. So waar het wat al God in die hemel is? Jy kan sien hoe bou hierdie ding soos 'n pot wat besig is om te prut en hy's daar om te ontplof. Ons mense verstaan nie hoe nodig ons vir God het. Ons loop hier tussen die leeu's rond, nê, en ons is absoluut geestelik blind en doof. Vir ons gaan dit net oor elke naweek is daar 'n konsert en 'n opvoering en 'n fees. Dis 'n joy kuier en party. Dis al wat ons mense gelukkig maak. Kom ek vertel julle iets. Ek was my hande in onskuld, God in die hemel hoor my vandag. Ek sien dit, as ek kyk deur God se oog, sien wat rondom ons aangaan, en ons mense lewe of God en sy Bybel nie bestaan nie, en ons gaan sis ons gewete, vir ure in die kerk op 'n Sondag, en dit is vir ons genoeg. Kom ek vertel jou iets, Satan hou partytjie, hy geniet homself. Hy het 'n probleem met jou, terwyl jy God so ewe halfhartig gaan bid en dien. Hoor wat ek vandag vir jou sê, dis tyd om wakker te word. Hoor wat ek vandag vir julle sê. As jy deel wil wees van daai dun smal pad wat hemel toe gaan, skuif jou Bybel nader. Doen selfondersoek, gaan teken word, kyk dat jou lewe reg is. As jy vandag saam met 'n man of 'n vrou bly, jy is nie getroud nie, gaan kry jou lewe reg. Hoor wat ek vandag gaan doen, sonderwys, gaan vir bevryding.
As jy besig is met valse afgodsdienste, as jy by valse gelowe betrokke is, daar's tyd vir terugdraai, terwyl daar traan in jou oog is, terwyl jou hart klop, terwyl jy asemhaal, het jy 'n geleentheid en 'n kans om nog steeds terug te draai na die Here toe. Ek weet, ons klink soos 'n klomp generators, soos 'n soort platespeler wat oor en oor en oor dieselfde ding oor en oor en oor en oor sê. Godsdienstdopers wat nie weet waarvan hulle praat nie. Maar onthou my, onthou hierdie boodskap, suif hom, want die dag wat ek nie meer daar is nie, en alles gebeur rondom ons, onthou my, skryf dit neer, jy was vermaan en jy was gewaarsku. God in die hemel hoor my vandag, die erns op my hart, die absolute kritieke, ek kan nie vir julle vertel die emosie wat ek ervaar en beleef, terwyl ek hierdie boodskap maak nie. Ek vra julle mooi vandag, sit daai koppie koffie neer en kry jou lewe reg. En as jy wil hemel toe gaan, vergeet van hierdie mense regte gemors en nonsens en hierdie demokratiese stelsels. Ons moet terugbeweeg na 'n stelsel toe, 'n regeringsstelsel waar daar net een God is en een geloof en 'n eerbiedige leier, 'n president wat 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God het, wat hierdie land sal lei en regeer volgens die riglyne bepalings van God se woord. En nie net hierdie land nie, maar Amerika. Nie net Amerika nie, maar ook Israel. Ons soek godvreesende leiers. Mense wat een God, onder een God submit en buig. My liewe broer en suster, ons sit in hierdie gemors wat ons sit, omdat ons hande vat met Satan. Satan en Jesus lê nie op een bed en slaap nie. Dit jy sal vir God in jou hele lewe nooit ooit so dien nie. Nooit! By God is jy of in die lig, in die waarheid, of jy is in die duisternis, of jy is in die leuen. Hoor ek vandag vir jou sê, dit waaroor alles gaan as jy deur God se oë kyk. God in Jesus se koninkryk en Satan aan die anti-kris. Dit waaroor alles gaan. So hou op lewe in die wêreld en die wêreld geniet. Hier soveel mense wat die wêreld geniet. In die wêreld, dis eintlik skokkend hoe geestelik blind en doof en dis die ANC se skuld en dis die DA en dis die Vryheidsfront plus. Nee, dis hierdie ou. Wie wat is FW de Klerk? Wie wat is Nelson Mandela? Wie wat is Julius Malema? Dis nie een van hulle nie. Jou vyand is in gees. En soos hy jou geestelik kan aanval, so kan hy jou vleeslik deur mense aanval. En jy moet dit kan sien. Bid vir die Here vir wysheid. Bid vir die Here vir onderskeiding van gees, sodat jy die ware vyand kan beklei. Alrite, dan kan jy begin bid vir hierdie mense wat jy sien as vyande, wat die Jesus Christus het vir jou geleer. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek. Bid vir die wat jou vervolg. Oorwin die kwaad met die goeie met die liefde. Moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Moenie kwaad vir kwaad vergeld. Moenie reg in eie hande neem. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Hoekom? Hoekom het Jesus dit vir jou geleer? Want jou ware vyand is in gees, nie in vlees nie. Bring vir my enige persoon wat volgens jou die koninkryk van God nie werd is nie. Hy kan 'n verkragter wees. Hy kan 'n kindermolesteerder wees. Hy kan 'n man, hy kan 'n pedofiel wees. Hy kan 'n ateïs wees. Hy kan aborsies gehad het. Hy kan vrouens verkrag het. Hy kan deel geword het van mensehandel. Dwelms, noem hom. Hy kan 'n egbreker wees, 'n hoerreerder. Hy kan wees dit wat hy wil. Bring hom vir my. As God vir my opdrag gee, sal ek bevryde op daai ou doen. Jy sal daai persoon nie ken as God klaar is met hom nie, want die probleem is nie hy nie. Dis die gees wat in hom is. Jou liggaam, my liggaam, ons liggame bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid en jou ware vyand is Satan, wat daai persoon gebruik as 'n vesting om al sy foue werk te doen. Johannes 8:34, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde. So in geestelike taal, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van Satan. Hoor hierdie skrif, Romeine 7:20, en as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, is dit nie meer jy wat die sonde doen nie, maar die sonde in jou wat dit deur jou doen. So dit is Satan wat jou liggaam gebruik as vesting om al sy vuil werk hier buite te doen. En dit waar al die moorde, verkrachtings, diefstal, aanrandings, egbreuke. So dit waar al daai tipe goed vandaan kom, maar as mense sit in kerk speel, koeksisters en koffie eet en smokie kyk
en John en Kyrie van God se huis, 'n staatsteater en 'n disco maak. Ons het nie meer respek vir God nie. En ek sê vandag vir jou, so waar vir al God in die hemel is, hierdie geestelike leiers sal weet van my, tot ek my kop op die grond sit, wat ek die tydelike met die ewigheid verhou, sal hulle weet van my. Ek sal nie my mond hou nie. As hulle wil van God se genade van Jesus se kruisdood te bespot te maak, en sy naam misbruik, om geld te maak, om 'n goeie lewe te maak, sy naam deur dit in oneer te bring, en verantwoordelik is dat daar twee verdeeldheid kom in die hele liggaam van Christus, want dit is hoe Satan ons kerke kom infiltreer het, want dit het vir hulle begin gaan oor geld en besigheid, maar hulle maak hulle eie planne, dit is mensgemaakte planne, ek sê julle, so waar al God in die hemel is, dit wat hulle in die kerke doen, kom nie van God af nie, dit is nie opdrag van God af nie, God het nooit toestemming daarvoor gegee nie. Ek sê vandag vir julle, die tyd wat ons God ewe halfhartig aanbid en dien, soos dit ons pas, ons swaai en draai die Bybel soos dit ons pas, ons wil vir God, ons wil hom misbruik soos 'n buffettafel, wat ons net gryp en vat, wat ons pas. Ek sê vandag vir jou, lewe en doe net wat jy wil, as jy nie respek het vir God nie, so be it, geniet jouself. Ek loop 'n pad saam met mense wat wil gehelp word, ek kan jou tot by die water bring, ek kan jou nie maak drink nie, dit is jou keuse, of jy gaan leer om respek vir God te hê, en as jy dit klaar gekry het, en jy het maniere gekry en gehoorsaamheid, dan gaan jy terug, en gaan leer jy vir jou vrou of jou man, en jou kinders dit, en ons begin die Bybel op ons lewens neersit, en jy sou dat jy reg is, dat jy deel het van die poort, wat hemel toe gaan, hoor dat ek vandag vir jou sê, is tyd om wakker te word, hoor dat ek vandag vir jou sê, daar is nie genoeg woorde op my hart vandag, om die erns van hierdie boodskap na julle toe te bring nie. Mag die Here, ons God, ons almagtige Vader, ons almal genadig wees. Dankie vir die gesels en dankie vir almal se ondersteuning. Shalom, vrede word vir almal toegewens. Groetnis, ons praat weer. Bye bye.